Voertuie wat ons help, publieke vervoer. In sommige stede kan fietse gehuur word om mee te ry. Motors word gebruik om mense van een plek na 'n ander plek te neem. 'n Minibus word gebruik om tot op 16 mense op een slag te kan vervoer. Busse vervoer baie mense van een busstop na 'n ander busstop. Skoolbusse vervoer leerders van die huise na die skool toe en terug. MyCiTi Bus neem mense van busstoppe naby hulle huise na busstoppe naby hulle werk. Die tuk-tuk vervoer mense in die stad rond. Die tram vervoer mense in die stad. Die tram kan op die spoor of op die pad ry. Die passasierstrein vervoer mense van treinstasie na treinstasie. Die passasiersvliegtuig vervoer mense ver afstande en selfs oor see. Die kabelkarretjie vervoer mense op en af Tafelberg. Die toerbus vervoer mense om die stad en die landskappe te besigtig. Dankie dat julle saam met ons na die publieke vervoer gekyk het. Totsiens!